Hey julle, welkom by episode 3 Awesome se kommentaar episode. Ja, so kom ons spring gou in. Hierdie episode begin weer terug in die hede en ons ontmoet vir Juba waar hy by die gang afstap met iets lekkers en sy mood is net heeltemal beter. As julle reg kon onthou, die vorige keer het hy 'n boodskap vir Slabs gestuur en hy was redelik omgekrap geweest. Ja, so hy kom in die woonstel in en hy maak die bak oop, die papiersak althans, met die lekkerte reuk wat hom slaan en dis dan brioche en brioche natuurlik is 'n bietjie van 'n callback na die by hulle sterreplek waar Monty vir hulle lekker brioche gemaak het, 'n bietjie French flair met boerevernuf as jy kan onthou. Nou die brioche reuk trigger ook die memories en dit is waar Mario instap, so dit is half die trigger so te sê vir Mario om in te stap. As jy reg kan onthou, Mario is nie meer met ons nie. Natuurlik as jy vir die eerste keer die episode of die film luister, dan kom jy dit nie agter nie, maar in hierdie kommentaarreeks weet julle dit nou al dat Mario is oorlede en hierdie is maar net Juba se manier hoe hy na vore kom, hoe hy met hom interact. En dis maar die ding, nou, as daar verlies is daar allerhande klein sensoriese goedjies wat gedagte van iemand weer na vore toe bring en dis wat hier weerspieël word. En natuurlik soos Mario instap of daai gedagte van Mario inkom, trigger dit iets by Juba waar hy onthou hy het die boodskap vir Slabs gestuur en hy is nie presies seker nie, dan soek hy sy selfoon en dan kry hy nie sy selfoon nie en hy probeer hom laai, dan kry hy die boodskap en dan weet hy Slabs is op pad en dan gaan die buzzer uit. Ek is weer eens baie beïndruk met die klank van die klankingenieur wat Gideon nie so gedoen het. En ja, dan het Mario se grappie, daai ding werk. Is net iets wat ek ook altyd gewonder het. Dis soos in die ouer dae dink ek, as jy 'n woonstelblokke gebruik het jy nog daai buzzer gehad, maar deesdae bel mense die jou selfoon of ietsie soos dit. So is 'n bietjie van 'n nostalgiese ietsie wat ek daar ingesit het. En dan natuurlik is dit Slabs wat daar aankom en Juba is heeltemal uit sy paces uit, hy weet nie wat om te doen nie, hy is onseker, die manier hoe hy sê welkom en probeer al weer hierdie front voorsit van hy is okay, maar eintlik is die deur nog steeds gesluit, so ja, maar kan ons maar inkom en dan kom Slabs in, en Slabs is maar 'n bietjie soos 'n boel in 'n China shop hier so uitgeweet, dat Juba gaan nee sê of gaan gekant wees daarteen, so hy stap maar net in en hy gebruik die gap wat Juba vir hom gegee het, deur om die boodskap te stuur om die roadtrip aan te pak. En dan sien ons vir Monty vir die eerste keer in die hede en hy is daar en hy lyk maar basies nog steeds baie dieselfde, hy het alles in orde, alles die netjiese hoed en of netjiese pet en die netjiese hemp en so aan. Maar weer eens hier is ek nou besig om hom op te set want hy het nog steeds hierdie front wat hy voorgee. En natuurlik, soos julle sal agterkom deur die loop van hierdie episode word daai stukkies vir stukkie bietjie gechallenge vir ou Monty. Ja, en hier is 'n klein bietjie tricky dialoog, want weer eens, mens moet dit skryf as mens dit vir die eerste keer sou luister, asof Mario, Slabs, Monty en Juba almal in die vertrek is, maar obviously ek as skrywer weet dat Mario nie daar is nie en die karakters weet dat Mario nie daar is nie, so jy wil al vir bietjie van ek weet nie, die interaksie tussen Mario en Juba en Slabs so organic as moontlik laat klink, dat dit mooi kan vloei, maar ook nou nie iets weggee op hierdie stadium nie. En dan Mario wat dan sê, en toe was ons 4, en ek dink amper in my geestesoog is dit Juba wat gedink het, soos die gang is weer saam, en hy dink aan die 4, maar obviously is hulle net 3, en dan sê Juba, nee, Slabs, ek weet, jou pa, maar ek kan nie. Jy weet, daai punt is basies om vir die luisteraar vir die eerste keer dit nie te laat oorkom dat Juba bewus is van Mario se verlies nie, maar dat die effek van dat Mario daar is, duidelik is. En dan is daar 'n lyn van Slabs wat sê, ja, jy weet Juba, jy weet, wat soek jy, 'n rooksein, blind of bang of beide, vat daai eerste tree vorentoe saam my. Baie keer wanneer ek geskryf het ek na musiek geluister en dan partykeer is daar lyrics in die musiek wat vir my uitstaan en hierdie een kom eintlik uit een van Dion se songs uit, 'n blind of bang. En daar's net so 'n lekker rym daarin gewees en toe het ek 'n bietjie dit daaruit gegryp. So partykeer dan hoor ek maar net 'n woord of 'n gesegde of ietsie soos dit wanneer ek musiek luister en dan sê ek soos, yes, dit
pas net perfek hierso. So dankie Dion dat ek daai kon leen. En dan Juba wat huiwer, maar dan ultimately die besluit maak en dit is daai oomblik. Dit is daai oomblik, as jy dit nie vat nie, gaan jy dit mis en dit sit dan die trajectory vir die res van jou lewe en jy gaan jouself verwyd en Juba weet dit diep binne homself. Hy wil nie op hierdie roadtrip gaan nie, maar hy weet diep binne homself, hy moet maar net oë toe hou en dapper wees. Hy moet die proses vertrou. En ek dink daai is 'n belangrike daai call to adventure, soos die sielkundige sal sê, wat mense dit, as mense dit sien, moet mense dit neem. Ek het gedink aan die gesegde, you regret more the things you didn't do than the things you did do. Ja, baie keer word ons geface met 'n besluit of 'n aksie wat ons moet neem en dis moeilik en dit vat dapperheid en ja, dit is die ouens wat die stap, die ouens en vrouens, die mense wat vorentoe, daai stap vorentoe vat, ten spyte van die risiko's, ten spyte van die vrees, punt van groei toon in hulle lewens. En ek smal daaroor oor die beskrywing waar ek sê, Juba se kop verwerk nog die reunie, dan kry sy oë 'n nuwe lewe. So basies is 'n Juba wat aanvaar, okay, hier gaan ons, en nou sit hy 'n brawe gesig op, hy lean into it, hy is besluit om dit te doen, en jy kan sien in die interaksies wat kom, hy begin dit, probeer dit geniet, maar dan hier en daar kom daar dan 'n trigger. Ja, soos hulle in die kar klim, hier was 'n stukkie wat ek uitgesny het waar Mario sê shotgun en dan spring Slabs voor hom in en sit in die plek. So ek het dit verwyder want dit was nie een so skerp gewees nie. Maar ook twee, dit het oorgekom asof Slabs ongeskik is en vir Mario 'n bietjie boelie deur hom nie te luister nie. Weereens, ek dink ek het 'n bietjie dit oordink om te wys dat Mario daar is, maar eintlik nie daar is nie. So ek is bly ek het dit uitgehaal. Ek het na musiek geluister, soos ek gesê het, en terwyl ek geskryf het, en vir elke stuk was daar 'n song wat ek op repeat gesit het, so ek het 'n reisigers playlist. Vir hierdie spesifieke roadtrip het ek baie na George Ezra se Shotgun geluister, dis net 'n baie nostalgiese, lekker beat song. In die beskrywing sê ek, op die ligte lyn ritme van 'n lekker saamsing roadtrip song, stap die 4 ouens by die woonstelblok uit en beweeg gesellig oor na Monty se Jeep. So daai ligte lyn ritme is wat ek gevoel het as ek na George Ezra se song geluister het, en dan is hulle op die roadtrip en daar vat hulle dit aan. Die eerste keer wat Monty die kar aanskakel, natuurlik, dis nou die eerste keer wat die groep vriende in 'n kar is na die ongeluk wat gebeur. So dis hoekom daar die butterflies is in Juba se binneste. Yes, en die ritme tussen die 4 ouens hierso, soos wat hulle in die kar is, die back and forth, is weer hulle gaan weer terug na hulle ou tyd, hulle vind weer hulle ou ritmes, hulle maak grappies, daar is 'n dans amper tussen die dinge wat gesê word, en hulle reminiscence oor die ou dae en die bubble bath, in die swembad tipe van ding. Ons het dit gedoen in ons matriekjaar, ons het 'n swembad gekry en het 'n klomp bubble bath ingesit en 'n lekker partytjie gehou daarso, so dis waar daai inspirasie vandaan gekom het. Ag ja, en dan ook soos hulle wat praat oor Mario, so obviously praat hulle praat terug oor wat Mario gedoen het, en dis goed vir Juba, want op hierdie stadium word Juba nou vir die eerste keer geforseer om te gesels oor sy broer. En dis 'n ongemaklike ding, en jy kan dit sien in klein dingetjies wat ek half inbring, soos Mario stamp Juba se arm met sy elmboog midde in lag. Dis amper soos 'n klein skokmasjien. So in die draaiboek as Mario kom al hoe nader en nader aan Juba op 'n fisiese manier, en op die einde beklei hulle selfs. En dis eintlik net 'n metafoor vir hoe jy gekonfronteer word met 'n verlies en om daarmee te deel. So ek dink dit het nogals goed uitgewerk. En dan kyk jy na buite. Ek het geen idee waar ek daaraan gekom het nie, maar hoe hulle beskryf hoe Mario dans, ja, soos 'n marionet met sy vinger in 'n kragprop. My broer het sulke dance moves gehad, en soos, ek weet nie hoe om dit anders te beskryf as dit nie, maar dit was uniek geweest, dit was snaaks geweest, dit was impressive geweest, alles tegelyk. Yes, en dan moet ek net sê vir Jacques en vir Luan en Dion en vir Bernard, yes, hulle chemistry was so uitstekend hier. Hulle het net so afgespeel van mekaar, daar's 'n paar improv lyne, die lekker lag, dis nie net soos theaterlag nie, hulle het genuine gelag vir mekaar. En meneer Meis was terug in sy huis, was 'n lekker lyn gewees, en hulle het so lekker dit geniet, en dit het net daai chemistry weer na vore toe gebring, die chemistry wat hulle gehad het, soos wat hulle in die ou dae gehad het.
Ek gebruik ook hierdie gesels as 'n bietjie en storystyl is om insig te gee in die rol van Tannie D en haar groot presence in die lewe van die vriende, veral vir die broers, maar vir al 4 vriende, hoe sy hulle gered het van ou Nati wat hulle wou in die moeilikheid laat bring het. So hulle vertel van dit, so dit gee weer vir ons net 'n bietjie insig daarin sonder om dit te obvious te maak. Dit is belangrik dat ons alreeds 'n prentjie kry van Tannie D, want natuurlik sy as ma wat ook die verlies van haar kind gaan hanteer, ons moet dit voel, ons moet kan voel hoekom dit 'n ding is dat Juba hulle se pa en ma nie meer saam is nie, hoe dit voel as die verlies daar is, etc. So dit is nodig om haar te posisioneer hier in hierdie spesifieke scene. En dan sien Slabs die geleentheid om te begin die ding op die neus te druk en te gesels oor Juba se ma wat hom probeer in die hande kry en sy pa wat met hom oor wil gesels, maar Juba wil nie byt nie en dan kom Monty in en hy probeer 'n bietjie wysheid gee, maar hy misluk heeltemal. Die mense om jou is precious, Hubert, soos 'n diamant. Hy wil amper soos 'n filosofiese wysheid deel, maar Juba hap nie daarna toe nie. Hier sien ons weer eens is Monty wat probeer iets wees wat hy nie 100% is nie. Hy's nog nie homself nie, so hy probeer iets en dan begin Juba nou 'n bietjie terugbeklei. En dis nou net 'n veg of vlug reaksie. So hy is reg om te fight en ongelukkig is Monty nou sy target. En die manier hoe Juba met Monty beklei is, dis wat hulle noem in sielkunde projection. Jy weet, hy sê vir Monty, luister na my, jou planne, hulle hang aan 'n dun draadjie en jy klou aan hulle, dit definieer jou, als net om jouself te laat rustig voel, om aandag weg te lei van die harde vrae wat jy jouself moet vra. Ek bedoel, hy praat eintlik van homself hierso, jy weet, en hy project, en Monty probeer betrokke raak, hy probeer dit, jy weet, respond, maar hy kry dit nie reg nie, en dan ewe skielik is daar die karband wat bars, die doefklank, en niks ernstigs nie, dit is 'n doefklank, hy bars en hulle gly af, maar dit is genoeg om die vriende heeltemal te trigger, want hulle die laaste keer wat hulle saam in 'n kar was daar erge ongeluk gewees. So nou met hierdie spesiale trippie om so iets te ervaar is net absoluut, dit haal net soveel uit jou uit en bring weer baie memories en gevoelens terug. En dan hoor ons vir Mario wat sê Boeta. Nou daai woord Boeta is letterlik die laaste woorde wat Mario vir Juba gesê het. So dis amper soos net, ek kan nie daai woord uit sy stem uit sy kop uit kry nie vir Juba. So elke nou en dan wanneer hy regtig gepush word, dan wanneer ek soos Mario se woorde Boeta inbring. En dan is Juba se gesig word spierwit en hy letterlik maak die kar se deur oop en gooi op langs die kant. Ja, dit is nogals 'n harde ene, maar weet, op die einde van die dag is dit ook nodig, want dan wys jy deur hierdie ervaring dat hulle is okay en hulle kan daarmee deel, en dis kom daar 'n lekker oomblik van stilte is, en na die stilte sal Juba dan opstaan en sê, okay, kom ons kyk vorentoe. So weer eens Juba wys sy dapperheid, dit wys weer die ou Juba begin nog terugkom, so is bietjie van 'n terugslag, maar hy kyk dit in die oë, en hulle is almal buite die kar, en hulle wil nog, weet nou, begin planne maak om, weet wat, die band te ruil, en dan ewe skielik kom ons agter, dat die band agter die spaarwiel is pap. Nou, vir iemand soos Monty, wat half die perfectionistiese persoon is, wat altyd alles onder beheer het, is dit die eerste keer wat Monty nou iets groots misgekyk het. En dit is my eerste stap wat ek doen om vir Monty basies te deconstruct. En hy weet nie eintlik wat om te sê nie, en Slabs is baie kwaad, want hy weet wat alles op die spel is, hy weet hoe alles moet verloop en wat moet gebeur, en dan nog sweets ook, so dan sy kwaad. Maar dan kom Juba en hy red die situasie soos sy ou self amper. Hy sê fokus, kry almal gefokus, hy sê ons is veilig, ons gaan nou vorentoe kyk, en hy kyk rond en hy sien die plaashuisie, en daar stap hulle na die plaashuis op die horison toe. Ja, dit is lekker hierso, weer eens die score is uitstekend, dit daai nostalgiese gevoel, dit het 'n lekker ritme aan dit. Daar's klein stukkies waar ons weer kan agterkom, Monty is out of sorts, soos hy trap in 'n plas modder met sy wit broek, so nou is sy weer eens die projek van om Monty te deconstruct,
begin stadig en stadig ontvou hierso. Ja, en dan kom hulle by die plaashuis aan en hulle klop aan die deur en die deur gaan oop. Daai lyn wat sê die deur gaan oop met 'n klank uniek aan daai tyd, sy sê vir jou alles wat jy wil weet oor daai huis. En dan ontmoet ons vir oupa Sol. Nou, oupa Sol was oorspronklik geskryf as 'n Zulu man, Solomon Nolwazi Mutwa. Mutwa is 'n groot filosoof in die Afrika kultuur, veral in jou Suider-Afrika kultuur onder die Zulus. En ja, so ek het hom so geskryf gehad as 'n Zulu man. So baie van die dinge wat hy praat oor die Suiderkruis en so in ons kultuur, is eintlik in die Zulu kultuur is die Suiderkruis meer gesien as die boom wat asem gee, the tree of life. So dis waar daai vandaan kom. Ongelukkig, ten spyte van hom baie hard probeer, kon ek nie 'n stemkunstenaar kry om my te help om die rol van oupa Sol te vul nie. Ek het 'n klompie mense gevra, ek het by 'n paar mense aangeklop en mense in my netwerk en ek kon net nie die regte persoon kry nie. Ek het hier en daar mense kry, maar dan sal hulle vroeg 20's en so, en oupa Sol is 'n ou oomie, 'n ou beneekte oomie, so ek het nodig gehad vir daai stem. Ek is seker daar's iemand daar buite, maar vir 'n passieprojek soos hierdie, ongelukkig het ek nou nie daai leksheid gehad nie. So, toe maak ek 'n plan B. En ek vra toe vir die mense by die kerk, ken hulle oomie wat dalk bereid sal wees, en toe ontmoet ek vir oom Jan hierso by die kerk. Hy het toe die rol van oupa Sol gespeel en hy het homself excellent van sy taak gekwyt. Hy het regtig goed gedoen. Hy is 'n kort oomie, maar hy is 'n direkte oomie wat eintlik presies oupa Sol se vibe was. So, en hy het 'n ander tipe ritme gebring na die stem. As jy luister na oupa Sol, hy is so stadig en berekend in die manier hoe hy praat. Dit het net die ritme van die vriende 'n bietjie gevarieer. Jy weet, so ek het regtig daarvan gehou. En nou, oupa Sol verteenwoordig basies die Heilige Gees amper, soos hy verteenwoordig 'n wysheid, iemand wat oorsien, maar hy oor almal sien. Ja, hy is, en natuurlik het hy sy eie ervarings wat ons ook nou oor sal praat, maar as jy nou daaraan dink dat ek in die verlede gesê het, baie van reisigers gaan ook oor teenpole, oor die kontras tussen dinge. Vroeër toe Slabs en Juba in die kar gesit het en gepraat het oor Slabs se pa, soos julle kan onthou, het hulle gepraat, basies was dit kommentaar oor die vorige generasie en hoe hulle foute gemaak het en so. En oupa Sol, wat hy verteenwoordig, is kommentaar oor die jong generasie. Oor hoe jou jongheid bietjie kan, jy kan idees kan weghardloop met jou en jy kan opgesweep raak, etc. En dit kan ook sy eie gevolge hê. So dis waar oupa Sol inkom. Ja, en uit die staanspoor, oupa Sol met sy kierie, weet nie of hy dit nodig het en of hy dit gebruik as wapen nie, maar hy is net so 'n no BS tipe oomie. Slabs like het natuurlik. Dit vang 'n bietjie vir Monty onkant. Ek het regtig dit geniet om vir oupa Sol te skryf. Hy het 'n man van min woorde. En dit was so goed om die ouens 'n bietjie in die bek te ruk. Amper 'n tipe van 'n vaderfiguur op 'n manier, maar meer soos 'n ferm tipe van vaderfiguur, 'n ferm wyse vaderfiguur. Nou voordat ons in die huis instap en tyd met oupa Sol en die vriende spandeer, kry Mario en Juba weer kans om net op die stoep te sit terwyl die ander die jeep gaan haal en hom gaan insleep sodat die band vervang kan word. Ja, en hierdie oomblik is belangrik want dit is nou die oomblik waar Juba vir die eerste keer met Mario engage. Hy engage met sy gedagtes. Hy sit op die stoep en hy kyk uit oor die vertes en hy voel, hy laat homself toe om te voel en 'n gesprek te tree. 'n tipe van 'n melankoliese gevoel, maar ook weer eens daai dapperheid begin deurkom en dan sê hy ietsie soos, ja Mario, jy en jou danse. Dis die eerste keer wat ons hoor in die Jede tydlyn dat hy direk na Mario verwys en veral in 'n positiewe lig. So dis belangrik om dit te kon regkry. Ek dink ook net die manier hoe dit beskryf word met die donderstorms op die horison. Ek dink dit is so mooi beskryf, maar ook is 'n metafoor wat kom, want jy weet, dit is gewoonlik altyd in die movies, net soos wat jy het 'n plan A en dan
dan gaan dit goed, maar dan eweskielik gaan dit nie goed nie en dan moet jy 'n plan B uitwerk. So hierdie is die plan A nog besig om te ontvou, maar ons weet daar's nog groter challenges wat gaan voorlê. En dan is ons in die huis met Oupa Sol en Juba let op die kunststuk teen die muur van die sterrekonstellasie van die Suiderkruis en dit natuurlik spaak allerhande wonder weer in Juba se oë, want dis die ding wat vir hom altyd krag gee, wanneer hy opkyk na die sterre en hy maak die deur weer oop om te kan reflect. En Oupa Sol vertel hom van the tree of life, die boom wat asem gee. Dis natuurlik presies reg, want die storie van Reisigers is daar die scene van onder die wilgerboom in die begin en dan in die wilgerboom in die einde ook. So die boom wat asem gee, hy vat en hy gee, is eintlik so mooi beskrywing vir waaroor Reisigers gaan. So hierdie is, ek het net gevoel alles het mooi ingepas soos 'n perfekte legkaartstukke. En dan begin Oupa Sol vertel, hy haal 'n ou skyfie projektor uit, lekker cool skyfie projektor. Ek hou van die klankdesign hierso, jy kan die skyfie projektor hoor in die agtergrond, daar's net so iets moois daaraan. En dan praat Oupa Sol oor sy jeug en die storie oor die plaas en so waar ek die storie van Slab se pa vertel het en ek het 'n tydlyn in my kop gehad dat Slab se pa, en dit is nou nie verduidelik in die draaiboek self nie, maar ek het dit vir julle in die kommentaar episode mee gedeel. En dink ek waar Slab se pa het ek genoem, hy was 'n polisieman, miskien in die 1970s, ek het half die Soweto Youth Riots in my geestesoog gehad, en hy het dalk 'n kind raak geskiet daarso, en hy het gedink hy doen dit vir die regte redes, maar natuurlik het dit 'n traumatiese impak op hom gehad. In hierdie geval het ek gedink meer aan half soos die aan die ander kant van die coin, die jeug rebellerende politieke leiers van daai tyd wat gedink het hulle gaan nou 'n revolusie beveg en hulle beveg die apartheidsregering etc. Maar dan daai idees gryp jou en jy begin nie meer die lyn kan sien tussen wat is nou 'n revolusie nie en wat is nou net pleinweg afbreek nie. So die skyfies wat hy wys van die plaashuis wat afgebrand is en so is, hy sien sy rol daarin en dan praat hy van sy die dogtertjie wat saam met hom groot geword het, sy susterskind, en wat sy vir hom beteken het, maar hy het so vasgeklou aan sy idees dat hy haar ook verloor het in die proses. Ek verduidelik nie hoe nie, dis nie nodig nie, maar jy kan verstaan dat daar iets gebeur het. Miskien het hy net te radikaal geraak of ietsie soos dit. En dan op 'n punt het hy in sy jeug besluit, hy moet nou weer verantwoordelikheid vat vir homself en die plaashuis weer op te bou. En dit is presies wat dit is. Wanneer idees jou het, moet jy ook op 'n stadium kan reflect en kan besluit, okay, ek gaan nou my eie koers weer kies, en dan moet jy die werk doen om daai weer te bou van bo af, van onder af boontoe. En dis wat Oupa Sol doen, en dit is wat sy monoloog hierso vir ons probeer verduidelik. En dan sy lyn waarmee hulle los is, moenie vra wat die wêreld nodig het nie, vra wat jou lewendig laat voel, doen dit. Nou, ek het 'n bietjie kritiek gekry oor hierdie lyn, waar een of twee mense vir my gesê het, jy kan nie net doen wat jou laat lewendig voel nie, jy het 'n verantwoordelikheid teenoor die wêreld, en dis natuurlik waar, dis nie onwaar nie. Maar in die konteks van hierdie monoloog, dink ek, daar's 'n geneigtheid onder die jeug, ten minste in terme van hoe ek dit hierso uitbeeld, om die wêreld te verander, weet, want jy het groot drome, jy het ambisies, so jy wil poverty fight, jy wil climate change fight, jy wil social justice fight, etc. Maar in die proses dan verloor jy sig aan die dinge wat voor jou is, wat naby jou is. Dit is amper asof jy so identifiseer met die cause en in die proses jou eie energie, lewenslus verloor. Of althans daai lewenslus wil kanaliseer in iets ekstern en dis nooit volhoubaar nie. So, vra wat jou laat lewendig voel, doen dit, is maar basies ek wat uit 'n amper 'n entrepreneurs en kreatiewe oogpunt kom en sê, as iets jou inspireer, skep dit. Jy weet, as jy 'n kunststuk wil skep, as jy 'n huis wil bou, as jy ietsie wil doen, fokus wat voor jou is en skep. En dis net die mees eerbaarste ding wat jy kan doen. So dis waaroor hierdie gaan. En dan natuurlik is Oupa Sol, default hy weer terug na sy direktheid en hy staan net op, hy stop die projektor, sit dit af, sê vir hulle kombers en hy stap uit. En dan natuurlik kan jy ook nou
en op hierdie stadium nou hoor jy nou al die donder weer en die reën buite en dit is so mooi, dit is so nostalgies, dit is so net so lekker gevoel en Juba althans, wat net op sy rug lê en hy kyk net op na die sterre in sy geestesoog. Hy is meegevoer, hy het weer renewed energy, hy is nou reg vir hierdie ding. Hy is op sy sterkste sedert die ongeluk en dit is baie, baie cool. En dan die volgende oggend is hulle daar en selfe ritmes vind hom weer, die koffie is daar so, die jeep is reg, al daai tipe van dinge en hulle vat weer die pad terug na hulle dorp toe, na hulle tuisdorp toe. En soos wat hulle nader kom, begin die senuwees 'n bietjie bou, want al die landmerke en die dinge, die familiêre landmerke en so begin weer na vore kom en dan is ons weer die volgende dag en die jeep is reggemaak, oupa Sol sê tot ziens. In my geestesoog het ek altyd gedink Slab sou teen 'n brief geskryf het vir oupa Sol of om weer gaan besoek het. Hy soos daai tipe ou. Ja, dan is hulle weer terug in die jeep en hulle ry terug na hulle tuisdorp toe. En soos wat hulle nader aan die tuisdorp kom, sien hulle familiêre landmerke en hulle begin nou al die klanke nou hoor en die dinge sien wat uit hulle verlede. En natuurlik is dit 'n bietjie challenging, want nou is dit begin nou real raak. En dan kom hulle daar en hulle sien daar is 'n markdag. Ek het vir julle al genoem dat ek het die dorpie Clarence as 'n inspirasie gebruik. Nou, as julle al by Clarence was, hulle het so 'n cool markplein in die middel, so ek het dit net in my geestesoog gehad, en dis wat ek beskryf het, en die ouens kom daaraan, en daar's 'n lekker mark aan die gang, en Juba wil net na Slab se pa toe gaan, hy dink nog dit is die hoofrede hoekom hulle daar is, so hy vra, maar Slabs wil dit delay, want hy het nodig om op 'n stadium die reveal aan Juba te doen oor hoekom hulle regtig daar is. Ja, en dan dink ek dit eindig baie sterk. Juba is senuagtig tog opgewonde, sê ek, sy verlede soet en suur staar hom in die gesig. En ja, so hy trek sy skouers terug, hy voel 'n bietjie bang, maar hy is reg om te gaan, en dan is daar so 'n cool visual waar ek het beskryf, van bo sien ons die dorp, 'n muurnes van mense en aktiwiteite. Ek het amper 'n drone shot in my geestesoog vir wanneer ons die film eendag sal skiet, en dan is daar 'n transition terug na die verlede toe, maar op dieselfde plek, waar ons ook van bo af sien, maar dan is die dorp net stil. Maar dit sal julle nou sien in die volgende episode, in episode 4. Ok, hoop julle het dit geniet, en dan gesels ons weer.